Thank you.
Goeiemôre, ons sê vir jou, jy is baie hartlik welkom vanoggend hier in ons erediens. Ons is opgewonde oor elkeen wat vanoggend hier saam met ons in die erediens is, ook jy wat by die huis volg oor die internet. Jy is baie welkom by ons erediens, en dan sê ons vanoggend in die besonder ook vir Dominee Johan en Tannie Elsa, baie welkom hier by ons. Ons is opgewonde en bly dat julle ook vanoggend saam met ons ons Here kan aanbid. En dis 'n voorreg om julle ook hier saam met ons te hê. Kom ons begin ons erediens met die woorde van Romeine 11 vers 36. Uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Aan hom behoort die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die Here groet jou vanoggend met sy seën. Mag barmhartigheid en vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing uit Psalm 105 verse 1, 2 en 5. Thank you.
Ons gaan nou ons geloof saam bely met die woorde van skrifberuiming 12:2, se beruiming van die 12 artikels, vir die apostoliese geloofsbelijdenis. Ons gaan dit vanoggend so doen, dat ons as gemeente vers 1 saam sing as ons belijdenis, dan gaan ek vir ons vers 2 lees, dan sing ons vers 3, dan lees ek vir ons vers 4, en dan sing ons weer saam vers 5. Gees ontvang is, die geheimenis is groot, en gebore is uit Maria, uit die maagdelike skoot, wat gelei het toe Pilatus onregsvonnis het gevel, kruis en doodsmat ondergaan het, al die angste van die hel. Geloof met stille aanbidding in die Heilige Gees wat my in my sonde dood gewek het, my as trooster leer en lei. Ek geloof 'n heilige eenheid wêreldwyd in Christus een, wat sy roepstem sal vergader deur die lange eeue heen. Thank you.
Kom ons kyk nou eerlik na ons lewe in die lig van die woord van die Here. Ons gaan vanoggend saam luister na 'n riglyn vir ons nuwe lewe van dankbaarheid, soos die Here dit vir ons gee in Kolossense 3 vanaf vers 5 tot 17. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is: onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Vroeger het julle ook aan die dinge meegedoen toe julle nog daarin gelewe het. Maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan: woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie, en moenie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot volle kennis van God. Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle meelewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar te lewe. Wees altyd dankbaar. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid. Met dankbaarheid in julle harte moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. Nou is die vraag, hoe lyk my lewe vir die Here in die lig van dit wat ons ook so pas gelees het? Ons gaan so 'n paar oomblikke gee om 'n bietjie daaroor te reflekteer. Ek het nou ook iets om te bieg, en dis dat ek die lied wat ons nou sou na geluister het, vergeet het om vir Anton te stuur. So ek gaan nou vir ons die woorde van hierdie lied, is 'n baie mooi beruiming van Psalm 51, gaan ek vir ons lees. Wees my genadig, o God, in troue liefde. Wis my oortredings uit in u genade. Was my skoon. Teen u alleen het ek gesondig, Vader. Ek het gedoen wat verkeerd is in u oë. Kom was my skoon. Want u verwag opregtheid in 'n mense hart. Wat ek hier binne weet,
hoe U wil hê dat ek moet leef. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my witter as die sneeuw. Laat my die vreugde van U verlossing ken. Ek wil U weer met alles dien. Kom was my skoon. Was my skoon. U sal my ootmoed nooit gering ag nie. As ek berouvol voor U staan. Kom was my skoon. Was my skoon. Want U verwag opregtheid in 'n mense hart. Laat ek hier binne weet hoe U wil hê dat ek moet leef. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my witter as die sneeuw. Skep in my 'n rein hart, o God. Maak my gees weer nuut, laat my stewig staan. Want U verwag opregtheid in 'n mense hart. Laat ek hier binne weet hoe U wil hê dat ek moet leef. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Neem my sonde weg, dat ek rein kan wees. Was my witter as die sneeuw. Kom ons sluit net die oë, dan bid ons saam. Vader, as ons so na al die wonders in U skepping kyk, en na die heelal, en hoe U die hele skepping steeds onderhou, hoe U selfs vir die heel kleinste diertjies en blommetjies sorg, dan besef ons net weer, hoe groot is U. En dan besef ons net weer, wat 'n wonderlike voorreg dit is, dat U wat so groot is, ook in hierdie oomblikke nou saam met ons is. En dat U ons God is, met wie ons elke dag in 'n persoonlike verhouding kan leef. En daarom wil ons U naam alleen groot maak. Maar Here, ons het ook so pas na U wil vir ons lewe geluister. En ons het daarin ons eie sonde en ons tekortkominge gesien. En daarom wil ons saam met Dawid in Psalm 51 vanoggend voor U pleit. Reinig U ons tog van al ons sondes. Was ons skoon. Laat ons weer witter word as sneeuw. Skep U vir ons 'n rein hart. En laat ons hier diep binne in ons weet hoe U wil hê dat ons moet leef. Vader, ons dankie vir ons gemeente en vir elke besoeker wat vanoggend saam met ons is. Ons dankie vir liefde onder mekaar. Dankie vir die passie en die opgewondenheid waarmee U ons harte vul. Ons is vanoggend inderdaad opgewonde oor dit waarmee U ook in ons gemeente besig is. Ons bid in die besonder dat U die dienswerk van ons diakens en ons ouderlinge en al ons leiers sal seën. En maak hulle getrou in al hulle dienswerk. En help hulle om 'n goeie voorbeeld vir die gemeente te stel. Laat ons gemeente ook deur goeie leierskap steeds meer gesond word. Ons dankie ook vir Dominee Johan en Tannie Elsa wat vanoggend hier saam met ons is.
vra dat U ook hulle sal seën in hulle gesondheid. Seën hulle ook in die belangrike dienswerk wat hulle steeds vir U doen, daar onder in Hermanus. En ons dank U ook vir die besonderse dienswerk wat hulle oor jare ook in hierdie gemeente kon verrig. En dankie dat ons steeds hulle liefde kan beleef, ook vir oggend as hulle hier saam met ons is. Here, wees met elkeen wat swaar kry. Ons dink aan almal wat siek is, wat worstel met verskillende gesondheidsprobleme. Ons dink in die besonder aan hom Kobus Kreer en Daniel Baer, dan die stel van haar spy. Heere, ons harte gaan volgend ook uit na tannie meisie Erasmus en haar kinders, wat een geliefde man en een pa in die dood afgestaan het hierdie week, wat sy harte volgend stikkend is. Ons dink ook aan hoe Ben Tirion, wat sy broer ook hierdie week oorlede is en hulle familie. Heer, ons smeek U, dat U hulle sal dra deur hierdie moeilike tyd, en dat U sal vertroos. Wees ook met ons ouer mense, wat vanoggend smag om hier saam met ons te wees, maar wat nie hier kan wees nie. Ons dankie dat hulle ook steeds oor die internet kan volg en met ons kan meeleef. Dankie dat U dit moontlik maak. Ons dink ook aan almal wat groot uitdagings by die werk beleef. En besonder almal wat se werk en se inkomste op die oomblik in die weegskaal is, wat in hierdie tyd vir onderhoude moet gaan. Ag Here, ons bid dat U genadig sal wees. Wees ook met elkeen wat steeds nie werk het nie, of nie 'n behoorlike werk het nie, wat nie 'n behoorlike inkomste het nie. Here, U weet daar so baie in ons dorp en in ons omgewing. Ons bly dat U ook vir ons werk en werksgeleenthede sal gee. Wees ook in besonder met die wat met depressie worstel. En ons smeek U dat U hulle sal help om ook deur die regte hulpmiddele ook dit te oorwin, dat daar beterskap sal kom. Vader, ons dra ook steeds ons mooi land aan U op. U weet, ons het baie probleme in hierdie land. Smeek vir uitkoms. Bewaar die vrede in ons land, sodat ons almal ook in rus en vrede kan werk en kan ontspan en U kan dien. Gee ook dat mense se eiendom nie van hulle weggeneem sal word sonder vergoeding nie. Gee weer vir ons land stabiele kragtoevoer. Laat ons infrastruktuur ook weer behoorlik in stand gehou word en herstel word. Gee ook dat ons land volhoubare oplossings vir armoede sal vind. Dat daar weer ekonomiese groei sal wees. Gee ook vir ons voedselsekuriteit. En dat daar steeds werksgeleenthede vir die mense van ons land geskep sal word.
Help ons regering ook om met groot omsigtigheid en met wysheid op te tree, proaktief op te tree. En wis die korrupsie en die misdaad en die eie belang uit. Heer, ons gaan nou saam na u woord luister en ons is opgewonde om te hoor wat u vanoggend vir ons wil sê. Verlig nou ons harte en ons verstand en gee dat ons elkeen met aandag sal luister. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Ons kinderkerk word nou verskoon. Ons gaan nou ook met dit wat ons met die oog op dit wat die Here vanoggend met ons gaan oor praat, saamsing uit lied 334. En verse 3 sing ons: deur sy gees die wondergawe laat hy weder liefde spruit, en die liefde wat volmaak is dryf die vrees en selfsug uit. Sing ons ook in vers 4: as die Vader in sy liefde dan die sondaar maak tot kind, mag sy seun al meer gestilte in ons doen en late vind. Kom ons sing al vier die verse van die 334. Luister nou saam na die woord van die Here uit Efesiërs 4. Ons gaan saam lees vanaf vers 25 tot Efesiërs 5 vers 2. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duiwel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self in sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseël met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het.
omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook liefgehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Ons fokus vanoggend veral op hierdie woorde in vers 26 en ook in vers 31 en 32. Vers 26, as jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Vers 31, moet nooit verbitterd of opvleend wees nie of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar as God, soos God julle ook in Christus vergewe het. Ons tema vanoggend is, hoe hanteer ek konflik? Soos ons weet, kom konflik gereeld in alle verhoudings voor. Dit kom voor in huweliksverhoudings, in verhoudings tussen ouers en kinders, tussen vriende by die skool, in families, by die werk en selfs ook in gemeentes, tussen gelowiges. En as ons regtig ernstig is oor liefdevolle verhoudings in ons gemeente en ook in al ons ander verhoudings, dan moet ons ook saam na konflik kyk en hoe die Here wil dat ons konflik moet hanteer. Kom ons kyk eerstens vanoggend na die belangrikste redes vir konflik. Die eerste rede is liggeraaktheid. Dis as jy so 'n bietjie oorsensitief is. Ons sê ook jy het lang tone, want mense trap sommer maklik op jou tone. Tweede en seker een van die belangrikste redes vir konflik is selfsug. Mense wat net aan hulle eie belange dink. 'N derde belangrike rede is valsheid of leuns in verhoudings. Vierde rede waarvan die Bybel baie praat ook is 'n kortie meer. Efesiërs 4 vers 31 wat ons vanoggend gelees het praat van 'n opvleende persoon. 'N persoon wat bekend is daarvoor dat hy of sy kort van draad is en gereeld kwaad is. Nog 'n rede wat baie konflik in verhoudings veroorsaak is oneffektiewe kommunikasie. En dit gebeur wanneer die boodskap of die bedoeling van die boodskap nie reg deur die ontvanger ontvang word nie. Kan wees omdat die persoon dalk nie duidelik genoeg kommunikeer nie of omdat hierdie persoon nie mooi luister nie of dalk nie openhartig luister nie, dalk klaar alle opinie gevorm het. In die sesde plek gebeur konflik wanneer mense kwaad met kwaad vergeld. Nog 'n rede is jaloesie en besitlikheid. Mense kry dit dikwels by mense met 'n swak selfbeeld. Mense wat baie onseker voel oor hulle self. Engelse sê jy is insecure. Van die grootste redes vir konflikte in ons huwelike is huweliksontrou. Of waar daar verskille is oor hoe die kinders opgevoed moet word, of oor hoe die finansies hanteer moet word, ook verslawings. Nog 'n rede
Wat die Bybel ook spesifiek noem is mense wat boekhou van die kwaad. Is daardie persoon wat gedurig die ou koeie uit die sloot gaan uitgrawe. 'N laaste rede vir konflik waarna ons vanoggend kyk is iemand wat altyd wil wen. Hulle wil nie die probleem oorwin nie, maar die persoon oorwin. Dis tipies daardie persoon wat hulle self tot op die einde sal laat geld. En na die konflik nog 'n laaste woord wil inkry. Dit dan van die belangrikste redes vir konflik wat die Bybel ons leer, is natuurlik nog baie meer, maar nou is dit baie belangrik. As ons die redes verstaan, wat konflik veroorsaak, ook in ons eie verhoudings, met die verhoudings wat ons met mense het, dan kan dit ons regtig baie help, om in die eerste plek konflik te voorkom. En dit bring ons by ons volgende punt vanoggend, naamlik voorkom konflik. Spreuke 20 vers 3 leer ons, dit is eerbaar om 'n risie te vermy. Enige dwaas kan 'n risie begin. En in Spreuke 17 vers 4 hoor ons om 'n risie te begin is om 'n damwal te breek. Staak liewer die getwis voor die vloed jou tref. En die punt wat jy in beide hierdie gedeeltes moet sien, is dat dit wys is om indien moontlik konflikte voorkom. En as ons nou die redes verstaan wat konflik in ons verhoudings veroorsaak, dan kan ons verseker proaktief optree om dit te voorkom. As jy byvoorbeeld weet, vanoggend jy's 'n bietjie lig geraak, so 'n bietjie oorsensitief, dan kan jy met die hulp van die Here daaraan begin werk, bid daaroor. Of as jy weet jy tekort hier meer, kan jy met die hulp van die Here begin werk aan jou geduld en jou verdraagsaamheid en jou selfbeheersing. Vra die Heilige Gees om jou daarmee te help, vrug van die Gees. Of as jy dalk weet, ek en my huweliksmaat kommunikeer nie effektief nie. Begin werk daaraan. Ons kan effektiewe kommunikasie aanleer. Een van die beste maniere van kommunikasie, veral in konfliksituasies, is wat ons in pastorale berading noem mirroring. En dis waar een persoon die geleentheid kry om te praat en die ander persoon moet net luister. En dan moet die ander persoon herhaal wat hierdie persoon sopas gesê het. En hierdie persoon moet kontroleer, het ek jou reg gehoor, het ek jou reg verstaan? En indien die persoon nie reg gehoor is of reg verstaan het, dan moet dit herhaal word. En dan moet die persoon weer herhaal en kontroleer, totdat die boodskap reg oorgedra is en die persoon voel, maar ek is gehoor en ek word verstaan. En dan draai mens dit om en dan kry hierdie persoon weer die geleentheid om te praat en hierdie persoon moet luister en herhaal en kontroleer, totdat die boodskap reg gehoor is en reg verstaan word. En so kan jy aan elke ding, as jy weet dit veroorsaak konflik in my verhoudings, kan jy begin om proaktief daaraan te werk. En nou is die volgende belangrike vraag, is dit altyd verkeerd om kwaad te word? En dit bring ons by ons volgende punt, naamlik kwaad word is nie noodwendig verkeerd of sonde nie.
In ons fokusvers vers 26 hoor ons, as julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. In die oorspronklike taal staan nie letterlik word kwaad, maar moenie sondig nie en moenie dag kwaad afsluit nie. Julle kan dit bietjie gaan lees in die nuwe 2020 vertaling of in die ouer vertaling as dit so vertaal. So dit is nie noodwendig sonde of verkeerd om kwaad te word nie. So terloops, God word ook kwaad, byvoorbeeld oor sonde, of as sy kinders agter die afgode aangaan. En Jesus het ook kwaad geword, byvoorbeeld toe die Jode van die tempel, wat eintlik 'n huis van gebed veronderstel was om te wees, 'n rowerspelonk in 'n mark gemaak het. Ons lees ook in Markus 3 vers 5 dat Jesus kwaad geword het oor die hardheid van mense se harte. Onbekeerlikheid. Maar nou weet ons ook dat Jesus nooit gesondig het nie, al het hy ook soms kwaad geword. So daar is volgens die Bybel 'n sondige manier van kwaad word, en daar is ook 'n regte manier van kwaad word. En ons moet onthou dat kwaad word is uiteindelik 'n emosie of 'n gevoel wat jy beleef. En 'n emosie of 'n gevoel is nie op sigself noodwendig verkeerd nie. Maar kwaad word kan lei tot aan die een kant konstruktiewe optrede, of dit kan lei tot verkeerde en vernietigende optrede. So wanneer kan ons wel kwaad word en behoort ons ook kwaad te word? So wanneer God se eer gekrenk word, of wanneer ons naaste of ons eie reg vertrap word. As ek byvoorbeeld 'n paar voorbeelde kan noem, as iemand byvoorbeeld wat blaatant met God spot of sy naam voor ons misbruik, dan behoort ons ook kwaad te word. Of as ons sou uitvind van 'n kind wat mishandel word of gemolesteer word, behoort ons kwaad te word. Of as hier 'n ander man sou kom en openlik by jou vrou kom aanlê, behoort ons kwaad te word. As jy nie oor sulke dinge sou kwaad word nie, sou dit net wys jy gee nie regtig om nie. So die kwaad word is nie die probleem nie, maar dit wat jy met die kwaad doen, kan wel 'n groot probleem wees. So kom ons kyk nou na wanneer dit wel sonde is. En dis in die eerste plek, wanneer jy kwaad reageer. In ons fokusvers lees ons, as julle kwaad word, moenie sondig nie. En dis gewoonlik wanneer jy kwaad reageer, dat jy sondig. En in vers 31 lees ons van die maniere waarop 'n mens kwaad kan reageer. Daar staan, moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie, moenie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Probleem met woede is dat daar nie meer selfbeheersing is nie. Ons lees daarvan in Spreuke 29 vers 11, daar staan, 'n dwaas gee vrye teels aan sy woede, en 'n wyse mens kry die dwaas naderhand gekalmeer. En dis juis wanneer daar vrye teels gegee word aan woede, dat daar gevloek word en geskel word en daar gegil word en beledig word, en dan word daar dinge gedoen wat sleg is. Selfs vernietigend kan wees vir die verhouding. Byvoorbeeld as daar met borde gegooi word of deure toegeslaan word of met skreeuwende bande
weggejaag word. In pastorale berading praat ons van acting out. Die hele wêreld moet nou sien ek is kwaad. En eintlik wys jy vir die wêreld dat jy nog so bietjie soos 'n tiener of soos 'n kleuter optree. Want tieners en kleuters is baie lief vir acting out. En wat baie ironies is, is dat mense dikwels teen die verkeerde persone kwaad reageer. Jy is byvoorbeeld kwaad vir die kinders. En nou haal jy dit op jou vrou uit. Of jy is kwaad oor iets wat by die werk gebeur het. Jou baas of wat ook al. En nou moet die kinders het na ure by die huis ontgeld. Mees afbrekendste vorm van kwaad reageer is wanneer jy fisies raak. Wanneer jy byvoorbeeld jou vuiste begin gebruik. Hierdie neiging om konflik met jou vuiste te probeer oplos is iets wat gewoonlik in mense se kinderdae al aangeleer word. Jy het daar konflik met iemand daar by die skool. En nou gebruik jy jou vuiste en dit los vir jou die konflik daarop en nou vorm daar by jou die oortuiging maar my vuiste kan my konflik vir my oplos. Dis uiteindelik 'n vieslike leuen van die duiwel. En later wanneer jy konflik by jou werk het of konflik in jou huwelik het en jy gebruik jou vuiste of nog ergere wapen, dan veroorsaak dit vir jou reuse probleme en dis dikwels vernietigend vir die verhouding. En ons weet, dit kan jou ook jou werk kos. En dit kan jou in die tronk laat beland. Dis alles voorbeelde van kwaad reageer. En die Here sê dis sonde. Nog 'n sondige vorm van kwaad is kwaad krepeer. In ons fokusvers lees ons as jy kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Nou kry jy party mense wat nie net die dag kwaad afsluit nie. Maar daar, selfs weke, maande, die dag kwaad afsluit oor iets wat gebeur het. Dis tipies mense wat stilstype kry. Onderlip uitstoot. Loop en broei op 'n ding wat iewers te gebeur het, maar nie daaroor praat nie. 'n Mooi voorbeeld daarvan in die Bybel is koning Agab. Toe Naboth nie sy wingerd aan hom wou afstaan nie. Ons lees Agab was kwaad en bedruk. En hy het uiteindelik op sy bed gaan lê met sy gesig na die muur toe. En hy wou niks eet nie. En nou moet ons besef net so kwaad reageer. Is kwaad krepeer. Maar net 'n ander vorm van acting out. Is ook tienergedrag. Die wêreld moet ook sien ek is kwaad. Mense wat kwaad krepeer is dikwels ook nie eerlik nie. As jy vir hulle vra wat is fout? Sê hulle niksie. Maar die manier waarop hulle dit uitspoeg, kommunikeer hulle eintlik presies die teenoorgestelde. Here sê vir ons hier in vers 25, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat. Dit geld ook as jy kwaad is oor iets. En wat is die uiteinde van iemand wat kwaad bly? Daarop bly broei. Jy word uiteindelik verbitterd. Swaar van vers 31 praat.
En die bitter persoon lei uiteindelik meestal die meeste onder die bitterheid. So wat moet ons doen as ons kwaad word? Ons moet nie kwaad reageer nie, ook nie kwaad krepeer nie, maar ons moet konstruktief die kwaad hanteer. In ons fokusvers vers 26 hoor ons, as jylle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. En daarmee leer God ons dat ons konflik so gou as moontlik moet hanteer. Verkieslik nog dieselfde dag. Jesus leer ons ook in Matteus 5 vers 23 tot 24, hy sê, as jy jou gawe na die altaar toe bring en het val jou by dat jou broer iets teen jou het, laat staan jou gawe daar by die altaar en ga maak eers vrede met jou broer en kom dan en kom bring jou gawe. Weereens ontvang ons die opdrag om konflik so gauw as moontlik te hanteer. En boonop moet ons besef dat 99% van konflik nie van self verdwyn nie. Dit moet hanteer word. So, hoe hanteer ons konflik op 'n opbouende manier? Hier volg nou 'n paar riglyne waarvan die meeste ook uit die Bybel is. Riglyn 1, koel eers af voor jy gaan praat. Ons moet onthou, terwyl ons nog woedend is, dink ons nie altyd nugter nie, en is ons nie so selfbeheers nie, en dan sê en doen ons gewoonlik dinge waaroor ons later spyt is. So as jy regtig baie kwaad is vir 'n persoon, verklaar jouself. Sê met ander woorde vir die persoon, ek is regtig nou kwaad. Maar dan gaan jy en jy gaan koel eers af. Riglyn 2, ondersoek nugter die rede waarom jy kwaad geword het. Probeer verstaan, wat is dit wat my nou so kwaad gemaak het? Is dit dalk 'n teerpuntjie by my? Is dit regtig so erg? Is dit dalk 'n verkeerde oortuiging by my oor iets? Riglyn 3, is bid voor jy gaan praat. Voor jy na die persoon toe gaan met jou kwaad en jou woede, gaan eers na God toe met dit. Praat met die Here daaroor. Die psalms is vol voorbeelde daarvan. Vra ook in jou gebed die Heilige Gees, dat hy jou sal vul met sy liefde en vreugde en vrede en geduld en selfbeheersing. Bely ook jou woede voor die Here as dit sondige woede is. Baie keer na gebed en tyd saam met die Here sal jy vind as jou woede al 95% geblus. Riglyn 4 is kry soveel as moontlik inligting oor die situasie en moenie afleidings of aannames maak nie. Jy al in romantiese films gesien hoeveel misverstande en konflik ontstaan net oor mense nie al die inligting het nie of oor hulle eie afleidings maak. Dit is amper in elke romantiese film. Terwyl dit gebeur nie net in flieks nie. Dit gebeur ontstellend genoeg ook in die meeste verhoudings. As ons maar net die moeite wil doen om eers die feite te kry en nie aannames of afleidings te maak nie. Vyfde riglyn is probeer doelbewus
om jou denke rondom die ander persoon te verander in positiewe en opbouwende gedagtes oor die persoon. Baie keer as ons konflik gehad het met 'n persoon, dan kry ons dit hier in ons kop, dat ons net in die negatiewe eienskappe van daardie persoon begin vaskyk. En dan sien ons nie meer al die goeie tye en al die goeie eienskappe van daardie persoon raak nie. Sesde riglyn is, jy moet uiteindelik gaan praat. En dis die beste as jy dit in persoon kan doen, terwyl jy mekaar in die oë kyk, terwyl jy die ander persoon se stemtoon kan hoor en sy of haar liggaamstaal kan sien. Baie mense het hierdie voornemens om konflik te hanteer. Hulle weet ek moet dit doen, maar hulle gaan doen dit nooit nie. Bly uitstel. Nou moet ons vanoggend mooi hoor, dit is nie voorkoming van konflik nie, maar dit is net vermyding van die hantering van konflik. En daar is 'n reuse verskil. Sewende riglyn, as jy gaan praat, doen dit met sagmoedigheid en versigtigheid en kalmerende woorde. Manier hoe jy praat, maak dikwels al die verskil. Riglyn 8, is wees inskikkelik. Dit beteken beide partye moet bereid wees om kompromieë aan te gaan, om mekaar tegemoet te kom, mekaar in die middel te vind. Riglyn 9, is vergewe mekaar. Dis die konflikhantering wat die Here vir ons leer hier in vers 32, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Riglyn 10, moenie die persoon aanval nie, maar hanteer die probleem. En daarom sê Efesiërs 4 vers 29, praat net wat goed en opbouwend is volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. Sê die Here, selfs in konflik situasies moet ons ook probeer dat dit wat ons sê, ons hoorders ten goede kom. Dit moet opbou, nie afbreek en verkleineer nie. Riglyn 11, moenie ou koeie uit die sloot uitgrawe nie, of dinge in die verlede gebruik om mense te manipuleer nie. Die Here sê vir ons in Efesiërs 4 vers 32, vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Hoe vergewe God ons? As hy ons vergewe, dan dink hy nooit eers meer aan jou sonde nie. Dis wat ons leer in Hebreërs 8 vers 12 en 10 vers 17. As jy dus regtig iemand wil vergewe, soos God jou in Christus vergewe het, dan moet jy baie hard daaraan werk, om nie meer aan daardie sonde of verkeerde ding te dink nie. Laat staan nog om die persoon voortdurend daaraan te herinner. Riglyn 12, moenie die verhouding laat skibreek lei oor dit wat die konflik veroorsaak het nie. Verseker die ander persoon dat jy steeds lief is vir daardie persoon en steeds omgee. Dis wat die Here vir ons sê hier in Efesiërs 5 vers 2. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het en ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Lewe in liefde, selfs ook as jy hulle konflik beleef. Kom ons sluit af. As ons vanoggend regtig ernstig is oor ons strategie van liefdevolle verhoudings in ons gemeente, en ook as ons ernstig is oor liefdevolle verhoudings in ons ander verhoudings, dan moet ons weet
Wat is die dinge wat konflik veroorsaak in ons verhoudings? En ons moet weet hoe ons dit kan voorkom. En indien daar konflik sou ontstaan, want dit gaan partykeer ontstaan, dan moet ons weet hoe ons dit konstruktief kan hanteer. En dit kan ook vir jou 'n wonderlike groeigeleentheid wees. Vertrou dat God vanoggend deur sy woord en sy gees jou hierin toegerus het. Mag die Heilige Gees jou nou ook help as jy hier uitstap, dit wat jy vanoggend gehoor het, te gaan toepas. Amen. Kom ons bid saam. Vader, U weet ons almal beleef soms konflik en ons almal word soms kwaad. Help ons om nie kwaad te reageer en so te sondig nie. En ook nie kwaad te krippeer en so te sondig nie. Dankie dat U woord vir ons soveel riglyne gee om ons kwaad konstruktief te hanteer. En laat ons hierdie riglyne nie net hoor nie, maar laat ons nou ook gaan doen wat U in die woord sê. En laat ons so groei in ons liefdevolle verhoudings in hierdie gemeente en ook in al die verhoudings waarin ons staan. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons reageer nou ook op dit wat die Here vir ons so pas in sy woord gesê het. Deur saam te sing uit lied 530. Ons sing daarin vers 2. Dit is ook 'n belydenis, né? Sonder liefde sal my gawes, al my ywer, my nie baat. En net die liefde, onbaatsugtig, bly oorwin met goed die kwaad. Onreg kan dit nie verdra nie. Dit is met die waarheid bly. Deur vergifnis, hoop, verwagting kom die beste in ons vry. Kom ons sing vers 1, 2 en 3. Stuur ons nou hier uit met sy seën. God wat alle genade gee en wat julle in Christus geroep het om deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig
en julle sterk, moedig en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Ons het net enkele afkondigings vir oggend. Blok B is aan diens. Ons dankoffer onder die diens is vir barmhartigheid en by die deur vir emeritaatsversorging. Fotoraai kompetisie. Dink dit gaan groot pret wees. Handig jou foto by Frieda Redlinghuis in. Hier kan 'n paar mense al 'n gedaante verwisseling ondergaan het en ander lekker laat kopkrap. Praat met Frieda indien meer wil weet. Die speelarea is amper klaar. Baie dankie vir almal wat donasies gegee het, wit olifante of klere gegee het of wit olifante gekoop het. Ons het saam met die klereverkoping al R6177 ingesamel. Ons benodig nog net ongeveer R2000 of 'n klimraam om die speelarea klaar te maak. Baie dankie vir almal. As jy foto's wil sien van ons straatverkoping, dan is jy welkom om op Facebook te gaan kyk. Goeiemôre geliefde gemeente. Ons vra dat julle asseblief ons fondsinsamelingsprojek sal ondersteun. Goeie pryse te wen. Kaartjies kos slegs R200. Die fondse gaan vir ons kerk en vir die Paul Kreer kinderhuis. So asseblief, as jy enige vriende en familie het wat in van die items sal belangstel, selfs as jy jagters ken, ouens wat daarvan hou aan die buitelewe te tyd te spandeer, dis 'n ideale geskenk te wen vir hulle. Slegs R200 'n kaartjie. Hulle kan ons kontak vir enige verdere inligting. Al die details is ook in die slide. Ek wil net sê ook wat die raffle aan betref. Ek wil graag hê, ons het vir julle so 'n videoetjie gestuur en ons het ook slides vir julle gestuur met die WhatsApps. Gaan kyk 'n bietjie mooi, wat is die pryse? Daar's reuse pryse wat 'n mens kan wen. En as jy nou nie self iemand is wat nou lief is vir jag of vir die buitelewe of vir daai goedie, moet jy onthou daar's ouens in jou familie, nê? En vriende en kollegas wat baie lief is vir die tipe goed, hè. So stuur dit asseblief vir hulle aan. En jy kan self ook 'n kaartjie koop as jy dan nou iets wen, dan kan jy dit skenk vir die gaweveiling, nê. En dan kan ons dit daarop opvuil weer. Dis 'n manier of as jy dalk nie heeltemal gemaklik is met die idee van 'n raffle nie, dan kan jy net 'n donasie ook gee. Dan kan ons onthou hierdie is 'n fondsinsamelingsprojek vir die gemeente en ook vir die kinderhuis. Maar ons moedig almal aan. Ek het nou gister gekyk na die lys van mense wat al kaartjies gekoop het en daar's regtig eintlik nog net 'n paar mense in ons gemeente wat kaartjies gekoop het. Die res is almal mense van buite af. So ons moedig julle regtig aan. Koop ook kaartjies en versprei dit aan julle kollegas en julle vriende en julle familie. Dan herinner ons net ons katkassasie kinders. Ons het nou vanoggend afgesluit vir hierdie kwartaal. Ons begin weer die 9de Mei om 7:30 en dan maak ons vanoggend met leedwese bekend dat oom Peer Erasmus gister oorlede is. Ons het innige meegevoel vanoggend saam met tannie Meisie en die kinders. Oom Bentirion is ook vanoggend hier saam met ons. Oom Ben, ons dink ook aan oom in hierdie tyd. Sy broer is donderdag oorlede. Ons dink steeds aan oom Kobus Kreer wat baie siek is en chemo ontvang. En dan dink ons ook steeds aan tannie Estelle van der Spuy wat geweldig pyn beleef. Daarmee is ons klaar met ons erediens vanoggend en ons wens vir elkeen van julle baie geseënde rusdag toe.